Dit is woensdagmorgen. Die Bijbel het sê vir ons baie oor jou identiteit in Christus. Hij praat ook oor wat God in Christus vir ons gee. Hij leert ons dan wat om te doen met al hierdie dinge wat Christus vir ons gee. Juist wanneer jy sê jy is kind van God. En vandag as ons kyk na wat sê die Bijbel oor jou identiteit van Christus, gaan ons ook kyk wie ons is eintlik. Wat ons besit wanneer ons hierdie nieuwe identiteit in Christus aanneem. Die Bijbel sê vir ons, jy is nou 'n kind van God in Johannes 1 vers 12. Jij is voor God nou geregverdig. Jij is nou die tempel van die Heilige Geest. Ons lees het in 1 Korinthe 6 vers 19. Natuurlijk is jij dan door God gesalf. Die gesalfde van die Heere, 1 Johannes 2 vers 27. Jij is een erfgenaam van God. Jij is in een geest met die Heere. En vrij van alle veroordeling. Ons lees dit in Romeine 8 vers 1. Jy is uit God gebore en die bose kan niks aan jou doen nie. Ek dink nie, ons onthou dit nie. 1 Johannes 5 vers 18. Jy is Godse maaksel in Christus geskep. Vir wat? Vir goeie werke. Lees ons in Efesiërs 2 vers 10. Geseend met alles wat nodig is vir 'n God vreesende lewe. Jy is toegerus. Jy hoef nie op ander plekke daarna te soek nie. Natuurlik is jy dood vir die sonde, maar lewend vir God. Romeine 6 vers 11. Dit is die wonderlikste om ooit te hoor wat God regtig oor jou sê. En daar is nog baie meer in die woord wat ek vir jou kan sê. En dan sê die Here, wat alles nou joune is. Hoor, wat besit jy? Jy besit die Heilige Gees. Dit is jou eiendom. Jy besit die denkwijze nou, nie meer van hierdie wereld nie, maar van Christus. Denk jy so, of gloe jy dit nie? Jy lewe nou, jy besit dit om deur die salving van die Heilige Geest die waarheid te kan ken. Nie by ander mense te moet hoor wat die waarheid nie, maar juist deur die Heilige Geest. Jy vind, jy besit die guns van God en mense. Die gees van kracht, liefde en selfbeheersing woon in jou. Jy kan alles hanteer, want jy besit kracht. Jy het deel aan die heiliges se erfdeel in die lig. En jy toegang elke dag tot die troon van genade. Jy besit die bevryding van vergifnis van sondes. Jy leef en het die vrede van God. Ons lees het in Romeine 5 vers 1. Jy ontvang genesing juist op die stikkende seerplekke. En bovenal besit jy die kostbare en die grootste beloftes, sodat jy deel kan wees van die goddelike natuur. Wanneer ek en jy na onsself kyk en ons kry hierdie goeders, wanneer ons onsself speel in die woord van God, dan besef ons dat ons werkelijk waar in die oorwinning leef. Wanneer jy voel dat jy dit nie beleef nie, wil ek jou uitnooi om regtig stil te gaan staan en stil te gaan sit en mediteer juist oor die woord en gaan in die woord en klim om juist te sien wie ons is en wat ons in Jesus Christus besit en wat ons nieuwe identiteit is. Ons as kinders van God. Amen. Here, dankie dat al die goed wat u vir ons gee, u los ons nie en sê, ek gee vir jou my identiteit nie, maar u beklee ons en rus ons toe juist om in daai nuwe identiteit te leef. Amen.